is gay mense geregtig om by my program aan te sluit, want dit is 'n Christelike gewigsverliesprogram vir Christene. En julle weet nie, ek kan nie vir julle sê hoeveel keer mense my hierdie vraag vra nie. En ek kan nie verstaan hoekom mense my hierdie vraag vra in die eerste plek nie. Want my werk en enige mens wat Jesus volg daar buite, sy werk is om nie jou te oordeel nie. Nee, jou lewe wat jy doen met jou seksualiteit is jou probleem, nê? Nee? Dis jou issues. Dit niks met my uit te waai mos nie. As jy wil gewig verloor en jy wil Jesus dien, dan sluit jy aan by Kobay Faith nooi en ek sal jou help. My werk is om jou te judge, nê? Nee? My werk is om jou Jesus te wys. Dis my werk wat God my gegee het. En dit is wat ek sal doen tot die dag wat ek doodgaan. Of jy gay is, of jy straight is, of jy bi is, of A, B, C, D, E, F, G, K, L, M, P, O, Q, R, S, T, weet nie weer wat se goed alles in daai alfabet is met die streepies vlag nie. Ek gee nie om nie, ok? Ek gee nie om nie. Dit maak nie aan my saak nie, ok? Dit maak nie aan my saak nie. Ek gee werklik om nie. Ek het self meisies gehad op 'n stadium en ek moet eerlik sê, een van die girls wat ek voor baie lief was, is dood. En ek het die keuse gemaak om 'n man te date en by my man te wees en my hart vir hom te gee, want hy het my lief. En ek glo vas dat almal geluk moet hê en almal moet liefde hê, maar ek glo op dieselfde tyd dat jou seksualiteit en wat jy met jou lewe doen, jou eie saak is met God. Dit niemand kan jou sê wat om te doen en wat nie om te doen nie. Jy en God gaan alleen voor sy stoel eendag staan. Dit is niks met ons uit te waai nie. Ek gee nie om wie wat sê nie. Niemand mag jou judge nie. So ja, jy is welkom by my Kobay Faith Nooi se program. Dis 'n Christelike gewigsverliesprogram. As jy wil gesond eet, lekker eet en floreer en Jesus ontmoet of hom dalk beter wil leer ken of 'n brandende begeerte het om net meer te doen saam met God, dit kontak my. My hele program is 'n Christelike berading, geestelike Bybelstudie kursus wat ingebou is in die program om met jou emosies te werk, om jou te help om ophou te emosioneel te eet, en dit werk. Kyk, you know. Oepsie. Ek sit in my pyjama broek julle. Oh, trek ek 'n COVID op myself, maar in elk geval ja, ek het daarom 'n hempie waar maalvleis geval het en so aan ek se ma. Ons gaan nie daaroor praat nou nie. Ja. Almal is welkom om te join by Kobay Faith Nooi. As daar nou 'n paar Christelike tannies is wat my sê, is nou nie Christelik nie, dan tannie, nê? Het jy nog nooit sonde gedoen in jou lewe nie? Onthou, het jy nog nooit jou hele lewe iets verkeerd gedoen nie? Hè? En daardeur sê ek nie dat dit verkeerd is nie, want ek is nie hier om te judge nie, nê? Die Here alleen weet wat hy reg en verkeerd is. En sorry, ek gaan nie daai fight aanvat nie. It's not my calling. It's not my job to do anything here. All I say is, it's not our job to judge. Nee? It's our job to show Jesus. What would Jesus have done? Wat het Jesus gedoen? Wees dood eerlik. Hy self het gesê, hy het nie gekom vir mense wat al klaar verlos is nie. So dink mooi voor jy oordeel. Dink mooi voor jy klip gooi. Want jy weet nie of hierdie persoon dalk net miskien net 'n bietjie liefde nodig het nie. Miskien net soos almal van ons ook net aanvaarding soek nie. Mense se seksualiteit het niks met jou en my te waai nie. Wat hulle doen is hulle eie probleem. Jou en my werk is om hulle Jesus te wys. Net soos as jy geld gee vir kinders langs die stopstraat wat geld bedel. Niks moet jy uit te waai waar hulle daai geld gaan spandeer nie. As die Here dit op jou hart druk om te donate, dan donate jy en jy vergeet van dit. Jy ry weg en jy sê nie, weet jy, daai kind gaan seker nou weer gom snyf nie. Dit bokker om jou uit te waai nie. En as jy dit sê, dan het jy dit nie actually gedoen met 'n hart van goud nie. Dan het jy dit nie gedoen met 'n hart van Jesus nie. En dan weet jy nie wat is agape liefde regtig nie. Jy kan nie iets doen en onmiddellik judge nie. Dit werk nie so nie. En moenie maak asof jy dit nog nie gedoen het nie, tot ek het dit al gedoen. Ek erken dit hierso. Ek bely dit, okay? Maar
daar kom 'n punt in se lewe wat jy besef. Jesus het almal lief. Daar's nie 'n sonde groter en kleiner nie. Alle sondes is ewig groot, nê? En met dit in gedagte kan ek nie vir mense sê wie hulle moet date en wie hulle nie moet date nie en ek kan ook nie verwag dat mense hulle lewens moet heeltemal verander net omdat ek nou hulle graag 'n diet wil volg nie. Wat ek verkondig die woord van God nie. So nee, jy is welkom. Join my en nou op asseblief op om my hierdie simpel vraag te vra. Want as ek nou nog een keer hierdie vraag kry, ek het seker elke dag maklik 50, 60 WhatsApps op my foon van mense wat lesbies is of wat gay is wat altyd vra of mans wat vir my vra, kan mans join? Natuurlik. As jy 'n hart en 'n vet het om jou lyfie en jy hart en jou liggaam het en 'n vet het om jou lyf wat moet gaan, sluit aan. Daar's plek vir jou.